Hallo graad 11. Die vorige video het gegaan oor die bateverkope en hierdie ene gaan oor die aansuiwering van die salarisse. Now this adjustment is one of the adjustments that's quite popular in question papers, and because you did salaries in grade 10, many of you might have forgotten how to do it. So I'm just going to quickly refresh your memory. Okay, so een van die werkers is per abuis uitgelos uit die salarisjoernaal uit. En daai werker sê hulle verdien 'n bruto salaris van R7,800. This is called the gross salary. Now basically your salary, unfortunately, there's a lot of deductions made from your salary. In total, there was R2,290 of deductions made to this specific worker. Okay, and there was actually just two adjustments. Normally there's more than two. One was for his tax, pay as you earn, en Afrikaans praat ons van lopende betaalstelsel, R1,950, en die ander aftrekking was vir die pensioenfonds, the pension fund, R340. Okay, that was the two deductions. Now, if you deduct that from the gross salary, you are left over with R5,510. Now, guys, this 5,510 is called your net salary. So, your netto salaris is eintlik die cash wat jy op die ouend in jou rekening gaan ontvang nadat daai aftrekkings gemaak is. Nou, ons het mos nou nog nie hierdie werker betaal nie, want ons het hom glad nie eens in die salarisjoernaal gesit nie. So wat beteken dit? Dit beteken daai R5,510 skuld ons nog vir hom en dit noem ons creditors for salaries. Okay, en dit gaan jy as 'n las in jou balansstaat sit. So waar gaan jy dit sit? Dis 'n las, wat 'n soort las? Dis 'n nie bedryfslas of 'n bedryfslas. Wat is dit? Dis korttermyn, so it's a current liability and it's part of which note? Trade and other payables. Okay. Nou, as ons gaan net gou weer bo kyk, sien julle, ek het gesê jou bruto salaris, die 7,800, gaan jy nou in jou inkomstestaat moet sit want dis 'n uitgawe. Maar onthou, daar was 'n klomp ander werkers ook. So as jy gaan kyk in jou proefbalans, is daar reeds 'n saldo by salarisse en nou tel jy die 7,800 net by want jy het hom mos nou uitgelaat. Right, nou wat is hierdie kant? Hierdie kant is die werkgewer se bydraes, the employer's contribution. Now in this case, the employer only made one contribution on behalf of the worker, and that was he made a contribution for the pension. Okay, now they tell you the employer pays 50 cents of each rand that the worker pays. Now the worker paid R340, so basically half of it, that means R170. Okay, so die werkgewer gaan ook nog R170 betaal. Maar onthou, daar kan meer as een bydraes wees. Byvoorbeeld hier kan 'n mediese fonds bydrae gewees het, maar hier is nie 'n mediese fonds by die vraag eers nie. Okay, maar jy kan maar altyd onthou, jou werkgewers bydraes is uitgawes. So jy gaan dit ook in die inkomstestaat moet sit. So by pensioenfonds bydra in jou inkomstestaat, dis 'n uitgawe. Is daar reeds 'n saldo R5,146. Dis natuurlik die ander werkers se pensioenfonds bydraes. En dan moet jy nog die 170 van hierdie werkers in gaan bytel. Dan sit jy dit saam, dis 'n uitgawe in die inkomstestaat. Okay. Dan net gou vinnig afsluit net sê, onthou nou net gou as jy gaan kyk na die oefening, jou aftrekkings SAID, pay as you earn, né? Daarso was 'n saldo gewees van R5,400 alreeds in jou proefbalans, né? En hierdie ding is ook 'n las, want ek skuld dit, ek het dit nog nie vir SARS oorbetaal nie. Ek sien nou daar, ek gaan net daai pay as you earn verander. In English, this is known as SARS. Okay, so you've got to add
This workers 1,950 with a balance of 5,400. That will give you the balance, which is a liability, which will also be part of current liability, which will be part of trade and other payables. Okay, maar wat van jou pensioenfonds? Hy is ook 'n las, ek het dit vir jou gewys. Hierdie werker se R340 plus daar's 'n saldo van 2,400. Dit verteenwoordig wat jy nog vir die ander werkers skuld vir die pensioenfonds. En dan moet jy nie vergeet nie, die werkgewer se R170 moet ook daarby getel word. Want as die werkgewer sê hy gaan R170 gee, dan skuld ons ook daai R170 vir die pensioenfonds. So krediteure vir salarisse kom onder daai selfde nota handels en ander betaalbares en SAID en pensioenfonds. Right. Krediteure vir salarisse is net die 5,510. SAID moet jy die saldo vat plus hierdie werkersin en by die pensioenfonds moet jy hierdie werkersin, die saldo plus die werkgewers bydra die R170 by. Goed, ek hoop hierdie help. Ek gaan ook vir jou hierdie aanheg by jou goedjies wat ek op Klaasland vir jou stuur. Doen jou verbeteringe ordentlik en ek hoop jy verstaan dit nou.